Hallo Christopher, hoe gaan dit? Ek sien jou betonmenger draai al te lekker in die ronde. Is jy besig om beton te meng? Kyk, daar kom die beton uit die afvoergeet uit. Hierdie beton gaan seker gebruik word om geboue te bou. Het jy opgehou werk? Is dit rustig al klaar? Nee, nou wat het dan gebeur? Sukkel jy om jou betonmenger aan te skakel? O, en jy het nodig om die werk vandag klaar te maak. Moenie ontsteld wees nie, Christopher. Dis okay. Ek gaan vir Tom roep om jou toe kom help. Wag net hier. Hi Tom, is jy besig om vir die duiwe kos te gee? Is dit nie kielierig nie? Tom, jammer om jou te pla tydens jou duifvoering, maar ons het jou dringend nodig by die bouterrein. Christopher, die betonmenger trok is in die moeilikheid. Kan jy asseblief help? Dankie Tom. Dankie poeltjies. Kom ons maak gou, Tom, ons kan nie tyd mors nie. Aan jou regterkant, Tom. Goed. Reguit aan, Tom. Hierdie pad sal jou na die bouterrein toe lei. Tom, kan jy sien waar Christopher is? Nie hier nie. Daar is hy. Tom, kom ons gaan na Christopher toe. Hi Christopher, Tom is hier. Hy sal jou sommer gauw reg maak. Kom ons vat jou na die motorhawe toe, Christopher. Is ons gereed, Tom? Kom aan, Tom. Ja, jy kan dit doen. Die motorhawe is daarom nie baie ver nie. Kom aan, Tom. Ah, ek het die idee. Christopher, skakel jou engine aan. Dit gaan makliker wees vir Tom om jou motorhawe toe te vat. Perfek. Daar is hy, ons is hier by die motorhawe. Christopher, Tom gaan jy gauw ondersoek. Ja. Ons kry vir jou 'n nuwe betonmenger. Perfek. Kom ons vervang nou die ou menger. Daar sy. Dit lyk goed. Kom ons kyk of dit werk. Probeer dit gauw, Christopher. Goeie werk, Tom. En nou? Is daar fout, Christopher? Tom, dit lyk of die menger werk, maar daar is fout met die afvoergeut. Okay, so jy sê dit is geblok. Ja, ek stem saam, kom ons vervang dit. Wel, dit is tyd om die ou afvoergeut te vervang met 'n nuwe een. Dis perfek, Tom. Jy weet seker wat om nou te doen, Christopher. So, kom ons begin. Ag nee, is daar nog fout, Christopher? Daar is 'n gat in die watertank. Dit moet sekerlik reggemaak word. Weet jy wat om te doen, Tom? Hittegeweer? Goeie idee.
Het jy enig iets anders nodig? So, wat het ons hier? Ah, ek kan iets hier gebruik om die drom te verseël. Ek hou van die masker op jou, Tom. Jy moet het meer dra. So, ons smel die kante van die gat sodat die materiaal daarin kan vaskleef. En nou, die verhitting van die hittegeweer, smel die materiaal en die gat is reggemaak. Goed gedoen, Tom. Goeie werk. Wel, alles is nou weer reg en ons is klaar. Tijd om terug te gaan werk toe, Christopher. Tot ziens. Sien jou later, Tom. Bye. Tom, die touwtrok. Die naweek het aangebreek en dit lyk of allemaal hulle self geniet hier in Car City. Insluitend Carlo, die pizza hola. Kyk hoe baie kliënte het hy. Hi Carlo, dit lyk of jou besigheid goed op dreef kom. Jy is so besig. Dit is goed. Ag nee, daar is 'n probleem met Carlo se vervoerwa. Dit lyk of jou wa sukkel om tred te hou. Jy beter Tom die toutrok gaan besoek, Carlo. O, liewe land, wat nou? Dalk is dit beter as Tom na jou toe kom. Dan moet jy jou engine intussen afskakel. Môre, Tom. Is jy op pad iewers heen? O, wel, as jy klaar opgeruim het, kan jy dalk vir Carlo die pizza Jola kom help. Goed, jy het nodig om jou gereedskap saam te vat. Sy uitlaatpyp het los geraak. Dit sal moeilik wees om hom hiernatoe te bring. Is daai nodig om Carlo van die grond af te lig, sodat jy by sy uitlaatpyp kan kom? Sal een genoeg wees? Jy is reg, Tom. Carlo is nogal groot, so jy het twee domkragte nodig. Dink jy daar is parte van Carlo se wa wat nodig het om skoongemaak te word? Dan het jy 'n borsel nodig. Ja, jy gaan beslis jou gereedskapskis nodig kry. En die mees belangrikste van almal, 'n nuwe uitlaatpyp. Goed, dit lyk of jy gereed is om te gaan. Tom het al sy gereedskap saamgebring sodat hy jou sommer hier kan regmaak, Carlo. Eerstens, ons sal jou van die grond af moet lig sodat Tom kan sien wat die probleem is. Dit lyk of daai knaldemper nodig het om skoongemaak te word. Geen wonder dit is so vuil nie. Dit word gebruik om slegte gasse uit te filtreer. Die skroefsleutel moet kleiner gestel word om daardie boude los te skroef. Dis beter.
Is dit gereed om weer teruggesit te word? Natuurlik! Jy het 'n nuwe uitlaatpyp om aan te heg en die ou geroeste een te vervang. Amper klaar, Carlo. Jy gaan binnenkort weer pizzas maak. Nou is het nodig om net die boude in te skroef. Skakel jou engine aan, Carlo. Tom het nodig om te sien of die probleem opgelos is. Geen rook. Fantasties. Jy is nou weer gereed om aan te gaan met jou werk. Oeh, dit lyk of jy 'n besige middag gaan hê, Carlo. Hi, Tom. Carlo wil graag vir jou die eerste pizza maak om dankie te sê. Sien julle later, ouens. Bon appétit! Goeienaand, Tom. Jo, dis 'n mooi kersfeesboom. Sjo, dis prachtig. Dit lyk vir my of Tom nie die enigste een is wat besig is met versiering in hierdie feestelike tyd van Kersfees nie. Hallo Chuck, wat doen jy? Versier jy Car City vir Kersfees? Ek het so gedink. Ek dink jy het genoeg gedoen hier. Kom ons gaan na volgende straat toe. Wat dink jy? Jack, wat's nou aan die gang? Dit lyk vir my of jy motor gaan staan het, Chuck. Wat 'n slegter tyd. Jy moet die stad klaar versier voor môreoggend. Tom, hi Tom. Chuck, die huiskraan het gebreek. Kan jy hom gou kom help? Vinnig, Tom. Hy moet die hele stad versier voor môreoggend. Kyk, Chuck, hier is Tom om jou uit jou situasie te red. Mooi, nou na die motorhawe toe, Tom. So, wat is eerste, Tom? Die engine lyk vreemd. Is dit nie, Tom? Batterye. Dis baie batterye vir een voertuig. Is dit nie, Tom? Hy kyk hier. Hierdie is nie 'n petrol tank nie. Natuurlik, Tom. Chuck is 'n elektriese motor. Hy het nie petrol nodig vir krag nie, maar elektriese krag. Ongelukkig het Tom net een elektriese uitlaat. Eerstens moet ons die prop van die kersliggies uittrek. En nou kom ons steek die prop in sodat Chuck energie kan kry.
Dit het gewerk, ouwens. Haha, dis ongelooflik. Natuurlik, Chuck. Daar is geen tyd om te mors nie. Kom ons gaan terug stad toe om dit mooi op te helder vir Kersfees. Tom, stem jy saam dat jy ook vir Chuck hiermee moet help? Dit is ongelooflik. Geseënde Kersfees almal. Ho ho ho. Hallo Harvey, wat doen jy vandag? Jy oes vir die mark? Wat 'n wonderlike sonnige dag om in die oop veld te wees. Ach nee, dit klink nie goed nie. Ek beter Tom die toutrok roep. Tom, hi Tom. Harvey die stroper het regtig jou hulp nodig. Daar is Pickle die bakkie. Jammer Pickle, daar is nie tyd om te praat nie. Harvey is in die moeilikheid. Tom het nodig om by die oesveld uit te kom om hom te help. Hou moet Harvey, hier is Tom. Hy sal jou terugsleep na die motorhawe toe. Nee, Harvey sal nie in jou motorhawe pas nie, so jy moet hom hier regmaak. Goeie idee. Kom ons vra vir Pickle of sy na die motorhawe toe kan gaan. Dan kan sy terugkom met gereedskap waarmee ons hawe gaan regmaak. Pickle! Hi Pickle! Tom die toutrok het jou hulp nodig. Sal jy teruggaan na sy motorhawe toe en 'n paar gereedskap oplaai, sodat hy vir hawe kan help? Hier is ons! Wat sal ons terugvat na Tom toe? 'N skroefsleutel? Verseker. Goeie idee. 'N hamer? Nee, dis nie nodig nie. Jy's reg. 'N tang? Ja, hierdie gereedskap word benodig. 'N skoorsteenkwas? Is jy seker dit gaan vir ons nuttig wees? Reg. Kom ons vat dit net vir ingeval. 'N plunjer? Verseker, dit gaan nodig wees. Nou het ons alles wat ons nodig het, Pickle. Goed. Kom ons gaan terug na Hawie se oesveld. Kyk vriende, hier is Pickle, terug met gereedskap. Kom ons werk. Wat is die probleem, Tom? Sal ons binne kyk? Ach nee, daar is 'n klip wat vaszit in die masjien. Hoe gaan ons die klip uitkry, Tom? Sal ons die plunjer gebruik? Goeie idee, dalk sal dit werk. Nou druk en trek. Het dit gewerk? Wel gedaan, Tom. Goeie werk. Is daar enige iets anders waarmee jy Harvey kan help? Goed, wat is dit? Ach nee, dit lyk of Harvey se snyer beskadig was in die veld.
Moenie bekommerd wees nie, Hawie. Tom sal jou uithelp. Watter gereedskap gaan jy gebruik, Tom? 'N skroefsleutel? Nee? OK. Kom ons probeer iets anders. Wat anders is op die rak? 'N tang? Dis perfek. Kom ons probeer dit uit. Perfek, Tom. Goeie werk. Oeh, dis 'n nare hoes daar die Hawie. Is daar enigiets wat jy vir hom kan doen, Tom? Goeie idee, Tom. Kom ons maak Hawie se uitlaatpyp skoon. Geen wonder jy het gehoes, Hawie. Kyk na al hierdie sade. Dis soveel beter. Hoe voel jy, Hawie? Beter? Dis goed. Nou is Hawie gereed om terug te gaan werk toe. Goed. Tot ziens, Tom. Bye, Hawie. Sien jou gauw weer.